ons vir julle sê dat baie Christene lees die Bybel en die rede hoekom hulle die Bybel lees is vir oorlewing. Hulle lees nie die Bybel vir oorwinning nie. Met ander woorde, hulle lees die woord van God. Hulle soek een skrifie wat hulle van een plek sal vat na die volgende plek. As hulle by die volgende plek kom, het hulle net nog een skrifie nodig om hulle weer na die volgende plek toe te gaan. Of na die volgende plek toe te vat. So die Heer het nooit bedoel dat ons die woord sal lees met een motief om net te oorleef nie. Dit gaan nie oor oorleving nie, dit gaan oor oorwinning. Dat God ons op een plek sal kry, dat ons sy woord so sal lees en so sal verstaan, en so sal begeer. There will be such a capacity for God's word that I say, I'm not going to read the word just for survival. God het baie meer gedagte vir jou leven as een survival mode. Jeremia 15 vers 16, kom ons lees dit gauw. Toe u woorde gevind is, sien baie ons lees die Bybel, maar hulle vind nooit die woord nie. Want in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God en die woord het een mens geword en onder ons en by ons kom bly. Maar die meeste mense het nie idee gehad wie Jesus was nie. Hulle het gesien hierdie ou is anders. Maar in sy andersheid het hy iets na die mens toe gebring. En soos ek vir julle laasweek gesê het, hulle het hom nooit gekruisig oor die liefde van God nie, of oor die krag van God nie. Maar het hom gekruisig omdat hy die waarheid na die mens toe gebring het. Want die meeste mense wil nie regtig die waarheid hoor nie. En nou sê die profeet Jeremia, toe u woorde gevind is, baie ouens, soos ek julle gesê het, lees die Bybel, maar hulle vind nooit die woord nie. Maar het begin by woorde meervoud, sien julle daar, toe u woorde gevind is, een versamelstuk, of een versamelwoord, een versamelnaam, hy sê, toe ek in die atmosfeer kom van Godse woorde, hy sê, toe u woorde gevind is, het ek hulle opgeëet, en u woord, dis enkelvoud, nie meervoud nie, en u woord was vir my vreugde, en vrolijkheid vir my hart, want u naam is oor my uitgeroep, Heere God van die leerskare, hy sê, there is a place where I find the many words of God, that means the expression of God. Toe ek die woorde gevind het, dis die uitdrukking van God. Toe ek hulle opgeëet en toe ek geëet het, toe wil ek meer weet en meer hê van waar hierdie woorde vandaan kom. Hy sê, en die woord, enkelvoud, toe kom hy by die fontein oorsprong van God uit, wat al die woorde, waar het vandaan kom. Toe kom hy by die bron uit. Want as jy die Bybel lees, dan lees jy die baie woorde van God, is dit nie so nie. Totdat jy so honger raak, dat jy na die woord begin soek, meer as net in die Bybel, want jy kan nie elke plek die Bybel by jou heen nie. Maar Romeine 10 vers 8 sê, na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart, dan kom jy by die woord uit, dan kom jy by die bron uit, die fontein oorsprong. Hy sê, dit het my wereld verander, dit het alles binnen my omgekeer. So hier sê 1 Johannes 1 vers 1, die apostel sê die volgende, hy sê, wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oog gesien het, wat ons aanskou het, en wat ons met ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe, kan julle sien drie facette, of afdelings van jou vyf sintuie. Kom, ons gaan gauw goed hier dit. Wat is jou vyf sintuie? Is jou oor? Is jou oor? Is jou tas? Is jou reuk? En is jou smaak. Onthou julle, die laaste paar weke praat ons van die onsigbare lijn van hierdie kant van my wereld af, wat recht deur gaan tot aan die ander kant van my wereld. Een onsigbare lijn. En elke oggend as jy wakker word, dan is die onsigbare lijn saam met jou, en die lijn skei twee werelde. Bokant die lijn is Godse wereld. Maar jy kan hom nie sien nie. Jy kan hom nie hoor, jy kan hom nie voel nie, jy kan hom nie tas nie. Jou sintuie kan nie Godse wereld waarneem nie. Maar onder die lijn is jou wereld, die bekende wereld, die wereld wat jy verstaan, die wereld wat jy like, die wereld onder die lijn is hoe jy dinge doen. Maar as 'n Christen, as jy wedergebore is, het God deur die wedergeboorte, het God jou 'n greep gegee op die wereld, boek aan die lijn. Because through being born again, it means you had to exit
the first birth, the life you lived underneath the line. That is why you have to die. In fact, the Bible says you did die. Ek is gekruisig saam met Christus. Ek leef nie meer nie. Met andere woorden, my leven onder die lijn is nie meer vir my kostbaar en dierbaar nie. Daar is 'n ander leven wat mense nie kan sien met hulle oë nie. Hulle kan het nie voel met hulle hande nie. Maar die Johannes, die apostel, sê, hoor hierso, wat van die begin af was, met andere woorden, die leven boek aan die lijn. Hy sê, het so aanspraak op my gemaakt, dat het my vijf sintuie begin omwentel, omdop, en van my sintuie het begin gaan boek aan die lijn. Hy sê, wat ek gesien het, en wat ek gehoor het, en wat ek met my hande getast het, aangaande die woorde van die lewe. Nee, hy sê die woord van die lewe. Hy praat van die fontein oorsprong, waar elke woord en woordgedachte. Hy sê, God wil sy opinie met jou lewe, en oor jou lewe met jou communikeer. Want God se opinie oor jou is sterker as alles wat mense jou geleer het onder die lijn. Dat jy uiteindelik op 'n plek sal kom waar God se opinie die alles oortreffende woord en waarheid word binne in jou hart begin leef. Maar jou probleem is een ding. Onthou julle, hulle kom na Jesus toe en hulle vra vir Jesus, moet ons ook belasting betaal? Jy sien, want geld is 'n geweldige gewig en die geld issue wat jou onder kan die lijn kan hou. 'N ander ding wat jou onder kan die lijn hou, is omdat jy beheer wil vat oor jou lewe en die ding wil uitsort die oomblik as die probleem kom. Wanneer 'n probleem kom onder die lijn, weet jy wat doen ons? Ons wil die probleem onder die lijn met 'n oplossing onder die lijn uitsort. En weet jy wat gebeur dan, noodwendig? Dan kwalificeer jy vir stres. Want dis waar alle stres vandaan kom. Dis wanneer jy jou probleem voor sy tyd wil uitsort. Want wanneer jy uit Godheid begin operate, dan operate jy die dimensie uit. Is dit nie so nie? En toe jy wedergebore geword het, as jy waarlik wedergebore is, dan het God jou 'n greep gegee op Godse wêreld bok aan die lijn. En jy moet hierdie geloof vashou. Johannes die apostel sê, hoor hierso, die greep wat ek begin kry het op Godse woord, is 'n reaksie, dis 'n respons op die greep wat sy woord op my gekry het. Want sy woord het begin ingaan in elke facet van my wêreld en het my vyf sintuie as het ware boek aan die lijn begin kry en ek het begin sien, ek het begin hoor en ek het begin voel wat die woord van die lewe is. Hy sê in Psalm 119, hy sê, die woord is soeter as honing. Hy sê ergens in Korintiërs, ons is die geur van Christus. Jy kan sien dat die woord die totale spectrum van jou vyf sintuie kan indring. Smaak, reuk, jou oë, jou ore. Ek wil terugkom na wat ek gevra het. Onthou julle, toe hulle na Jesus toe gekom het en hulle vra vir hom, moet ons belasting betaal? Hy sê, bring van die muntstuk en hy vra vir hulle, wie se beeld is op die muntstuk? Dan sê, die keiser se. Hy sê, nou gee vir die keiser wat hom toekom. Maar gee julle vir God wat hom toekom. Met ander woorde, wie se beeld dra jy? Jy kan maklik die beeld sien op die muntstuk. En daarom leef jy die lewe onder die lijn. Maar kan jy God se beeld sien binne jou wêreld, jou lewe, jou identiteit? Do you know who you are? If you cannot see yourself, you cannot be yourself. Most people have no idea who they are. If you ask them who you are, they tell you about their birth underneath the line. Ek is gebore in 1962. My naam is Wally Scholes. My pa is so en so. Dis nie wat God wil weet nie, hy weet dit klaar. Hy wil weet, weet jy wie jy is? In die opinie van God, as jy weer gebore is. Is daar 'n ander beeld wat jy binnen jou dra, maar baie mense, dis 'n beeld wat op 'n afstand is, en is 'n doffe, there's a vague expression, because of a vague revelation, they don't live the exact, the precise expression of Christ in them. Dis kom Christus binnen jou, is net 'n hoop. Dit is nog nie die inhoud van jou lewe nie. Daar is 'n gewig wat God wil bring in jou perspektief oor jouself. En het moet kom, mense. Onthou julle vir Jakob.
toe hy met die engel geworstel het. Weet jy wat was eintlik sy worsteling? Hy was moeg. Hy was siek en sat om sy lewe te leef onder die lyn. Hy was moeg vir Jakob. Kom, ek wys julle gou iets. Genesis 32 vers 5, 6 en 7, en dan gaan ons na vers 26 toe. En nou skryf hy en hy sê, en ek het beeste en esels, kleinvee en slawe en slavinne verwerf, en my Heer dit laat weet, so hy is besig om met Esau te praat, sodat ek guns mag vind in die oë, vers 6. Nou dis die boodskap wat hy vir sy boodskappers gegee het om met Esau te deel. Gaan sê vir Esau, nee, moenie meer kwaad wees vir my nie, ek sal opmaak daarvoor, ek het baie moela. Ek het baie geld. En hy probeer hom omkoop, want hy sien die keiserse beeld op die geld. Hy kan nie Godse beeld sien. Kom ons maak die mens in ons beeld en in ons gelykenis. Dis Godse oorspronkelike gedagte. Is om die mens te maak in die gestalte van God. In die triomf van die oorwinning van 'n mens wat uit God uit lewe. In die krag van die Heilige Gees. You've got to change your mind and get God's opinion over your life to burn the brightness of Christ in you. Kyk die boodskap wat hy kry. Want as jy opruit onder die lyn, gaan jy boodskap kry onder die lyn. Kyk die boodskap wat hy kry van sy broer af, deur die boodskappers. En die boodskappers het teruggekom en gesê, ons het by die broer Esau aangekom en hy trek u alreeds tegemoet en 400 man saam met hom. Toe het Jakob baie bevrees en benoud geword en hy die mense wat by hom was, sowel as die kleinvee en die beeste, kamele en twee laars verdeel, onmiddellik begin hy opruit. Jy sien, maar hy is moeg vir hy ou wat opruit. Kan daar nie iets met my gebeur wat my bokant hierdie mens vat, bokant hierdie lyn, waar God kan begin hoor en God my iets kan sê? Want as God met jou gepraat het, as God met jou praat in jou situasie, is jou situasie se druk van jou af. Jy weet dit. Maar iets klik by Jakob en hy besef, I'm going to have to get my answer. I'm going to have to get my solution from God. I'm going to have to transition from underneath the line to above the line. And that is not possible without a wrestling, a struggle. We all have a struggle. Die swaar en die druk in jou lewe is om jou op 'n punt te bring waar die penny drop, waar jy besef dat as jy nie bo kan die lyn kom nie en jou antwoord by God kry nie en jou deurbraak en jou oorwinning by hom kry nie, dan gaan dit nie gebeur nie. Maar dan moet jy aanhou planne maak en jy moet heeltyd jouself aan die lewe hou. Nou sê die engel vir hom, laat my gaan, want die dag het gebreek. Want ons stoei net in die nag. Ons stoei nie in die dag nie. Because thou sorrow my last or endure for the night. Joy comes in the morning. So hier word die dag nou aangekondig, it's the time to announce the joy of the Lord. So the angel says, listen, ons is nog nie op 'n plek waar ons ooreengekom het nie. Ons is nog nie op 'n plek, jy sien, want God gee vir jou waarheid. Is dit nie so nie? Die woord is God se waarheid. Maar jy moet God se waarheid, moet jy jou eie maak. Jy moet dit jou eie maak. Jy moet daarmee assosieer op so 'n manier dat daar die binnenkant kom daar 'n geesgetuienis en 'n gees saamstem. Kom nou mense, ek wil vir julle sê, dit waarmee jy saamstem in God se woord, dit moet jy gaan verklaar in jou wêreld. Dit wat 'n openbaring vir jou is uit God se woord, moet jy met oortuiging gaan verklaar in jou wêreld. Dis wat dit beteken om 'n koning te wees. Is om in jou wêreld met oortuiging en met gesag te gaan sê wat vir jou 'n openbaring is in God se woord. En die engel sê van, hoorie so, ek moet gaan. En hy sê vir die engel, ek sal u nie laat gaan nie. Hoe sê jy vir God, jy kan nie gaan nie? Jy kan dit net doen as jy desperaat is. Hy sê, ek sal u nie laat gaan nie, tensy dat u my seën. Kan ek vir sê wat beteken dit? En wat bedoel hy? Toe hy vir die Here sê, ek gaan u nie laat gaan nie, tensy dat u my seën. Hy sê vir hom, ek sal u nie laat gaan nie, totdat u my 'n woord gee.
totdat hij mij iets sê oor myself, wat anders is as wat mensen van mij gesê. Want wat mensen van mij gesê, het mij mijn hele leven lang onder die lijn gehou, en ek het het self gegroe, en ek kan niet mijn beeld, die beeld van God, en die gelijkenis van God, die gestalte en die oorwinning van die Seun van God, want hij was nog altijd daar, die lam was geslag van die grondlegging van die wereld af, but I somehow, I just don't get it right to draw, and to drink, and to live out of the strength that he promised that he would supply. I'm always a nominal Christian, up and down, up and down, up and down. Dan is ek in die sonde, dan is ek uit die sonde uit. Dan is ek weer in die sonde, dan is ek uit die sonde uit. That's not God's plan for your life. Maar jy gaan altyd terugkeer naar die sonde, as jy nie kan sien wie jy is nie. Want jy kan nie wees wie jy is nie, as jy nie kan sien wie jy is nie. Die beeld en die gestalte van een nieuwe skepping, een nieuwe mens. Want die nieuwe mens wat jy is uit Christus, uit Godheid, as jy weer gebore is, is daar een nieuwe mens, een nieuwe skepping wat die binnen kan bly, en die skepping is aangetrokken tot Godse gerechtigheid, Godse teenwoordigheid, Godse waarheid, Godse lewe. Maar jy moet jou aandag gee aan die aangetrokkenheid wat binnen jou is, na die nieuwe mens. Jy moet nie die ou mens probeer panelbeet en sê, hy gaan nou ophou sondig nie, want jy kan hom nie panelbeet om te lyk soos die nieuwe mens nie. Maar kijk nu die skrif, hy sê, terwijl ons, partij van ons, hy sê nie, terwijl ons allemaal, kan jullie verstaan dat Paulus wil hê, ons moet allemaal iets zien, zodat ons allemaal iets gaan ervaren en ons gaan allemaal begin oorwinning en deurbraak en blijdschap. God wil hê, jy moet oorvloei. Jy moet nie net survive nie, God wil hê, jy moet oorvloed hê van blijdschap, oorvloed van voorziening, oorvloed van oorwinning, kom aan. Maar dan moet jy jou oorvloed van sy woord begin in oes. Jy moet Godse waarheid uit sy woord uit begin in trechter in jou wereld en sê, I'm not going to be satisfied to live a defeated life. I've been created. Listen, you were created to know and to dwell in the realm of the spirit. You were created for it. But then you must see it, you must understand it, you must believe it, and then you must pursue it. Hy sê, terwijl ons allemaal met een onbedekte gezicht, met andere woorden, een onbedekte gezicht, dat betekent die vuil is weggevat. Ek is niet meer wat mensen sê, ek is nie. Jacob sê, hoor jy so, ek gaan jou niet laat los nie. Ek sal jou niet los nie, voordat jy my sien nie. En hy sê, met die sien bedoel hy, sê iets oor my. Wat anders is het wat mensen oor my gesê het. Wat myself gaan laat sien, because if I can see myself, I can be myself, and I can be a man with authority and freedom and power. En die engel sê vir hom, wat is jou naam? Hy sê, my naam is Jacob. Hy sê, dat is jou moeilikheid, ou. Hy sê, ga nie meer Jacob, hy sê, vanaf is jou naam Israel. En die oomblik toe God vir hom sê, Israel, wat beteken prins of oorwinnaar saam met God, toe skuif hy van onder die lijn, bok aan die lijn. Want God het met hom gepraat oor homself. En toe sien hy homself nie meer, jy weet, soos hy muntstuk, met die keizerse beeld op nie. Ek kan die keizerse gezicht sien op die geld, maar kan die Godse beeld sien op myself nie. En daarom bly ek die hele tyd terugkeer. En jy kan nie geld en God nie. Jy kan nie onder die lijn leef en boor die lijn wil leef nie. Jy gaan moet een shift maak. Terwijl ons allemaal met onbedekte gezicht soos in een spieel, as jy in een spieel kyk, wat sien jy? Jy sien niemand anders as jouself nie. Maar nou sien jouself met een onbedekte gezicht. Dat is meer een anderse opinie. Een anderse plan vir jou leven, wat hier in jou gemoed die hele tyd met jou praat nie. Of een anderse moeilikheid, of iets wat iemand jou aangedoen het. Nou sit jy met hierdie minderwaardigheid. God sê van die bedekking weg, en kyk in die heerlikheid van God in. Soos in die spieel, zodat je die heerlijkheid binnen in jou kan raak zien. Wat alles wat met jou gebeur het, by verre sal oortref. Wow. Dan kom daar een gezondmaking, een genezing uit die woordspraak, die inspraak van Godse waarheid. Hy sê, terwijl ons so in die spieel en kyk, die heerlijkheid van die Heer aanskyk, word ons van gedaante verander na diezelfde beeld toe, met ander woord, jy skuif van onder die lijn boek in die lijn toe. Soos God lig is en as geen duisternis in hom nie. As God liefde is en as geen kwaad. Hy het geen verskuilde agenda. Daar is geen onveilige plek of onzekerheid binnen God nie. As God net lig is, if God is light and there is no darkness in him at all.
Because this is what someone asked me. As God lig is en as geen duisternis in hom nie, hoekom is daar so baie duisternis in die wereld? As God liefde is en hy is net goed, hoekom is daar soveel kwaad en soveel verdriet en soveel swaar kry? Jy al die vraag gehoor by mense? As God dan goed is, as God dan almagtig is, hoekom is daar soveel gemors op aarde? Wie het sê die Here vir my? Hy sê vir my, alles wat werk, werk op 'n sekere manier. God se lig en sy liefde, sy versorging, sy beskerming, alles wat jou erfenis is, wat jou eiendom is, waarop jy kan aanspraak maak, alles wat in God is vir almal, alles wat daar is, werk op 'n sekere manier, weet jy hoe werk dit? God is lig, maar hy daai lig gaan openbaar aan die kruis. God is liefde, maar hy daai liefde gaan openbaar aan die kruis. God is voorsiening en versorging en beskerming, maar hy daai voorsiening en versorging en beskerming gaan openbaar aan die kruis. Hy dit gaan uitgiet aan die kruis. As mense en as nasies en as volkere hulle rug draai op die kruis, dan draai hulle rug op die lig en dan beweeg hulle in die duisternis in. En as hulle in die duisternis in beweeg en verder in beweeg as wat hulle moet en hulle doen dit, dan begin hulle self seermaak, hulle begin rondval. Dan goed begin met hulle gebeur en hulle moet terugdraai en terugkom na die plek toe. There is a way in which things work. There is a way in which God's things work. It works at the cross. God exhausted all his goodness and all his protection, all his provision at the cross. And if you don't have provision, if you don't have peace, if you don't have a breakthrough, if you don't have victory, you must return to the cross. That is why Jesus said, if you don't take up your cross daily, even if you did it sometime in the past, if you're not doing it now, then now you will not experience the light dimension of the Spirit of God. So daar is 'n manier hoe dinge werk. En God sê, hoe my voordele werk vir jou en vir die totale ganse mensdom, is hulle moet na die kruis toe kom. Maar dis by die kruis waar ek my lig vir die wêreld gewys het. Dis ook omdat 3 uur van duisternis was, want die mense het die lig probeer doodmaak. Dis daar duisternis. Want toe die lig van die wêreld sterf, toe word pik donker. Maar toe hy opstaan, toe word die hele wêreld verlig. Ongeag jou godsdienstoortuiging of waar jou lewe ook al nou is, want jy doen wat jy doen omdat jy jouself nie kan sien soos God jou sien nie. En as jy anders kan sien, hy sê terwyl ons met 'n onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van God aanskou, toe word ons verander en dit word steeds die waarheid wat jou lewe gaan verander. Dan word ek en jy verander na dieselfde beeld van heerlikheid. Hoe verander ons? Deur iets te doen, nie deur iets te sien wat van die begin af was, wat ons met ons oë gesien het, wat ons met ons hande getas het en wat ons met ons ore gehoor het aangaande die woord van die lewe. Die fontein oorsprong van God se gedagte en God se bedoeling. Daar's nog baie wat ek vir jou kan vertel, maar ek wil vir jou een ding sê. God is lig. Daar's geen duisternis in hom nie. Moenie laat die duisternis in jou omstandighede die lig van God in jou wêreld uitblus nie. Hou vas aan die openbaring van die kruis. Moenie laat jou omstandighede vir jou sê wie God is nie. Laat die kruis vir jou sê wie God is. Dankie.